Baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie uit Gods woord uit doen. Dit is wonderlik om u weer eens welkom te heet en te sê deel weer vanavond in hierdie program saam met ons. Ons gaan vanavond een bietjie kyk na die nieuwe verbond. Is daar een nieuwe verbond? Ons gaan kyk oor hoe hierdie nieuwe verbond saamgestel is. Ons gaan kyk na een hartsverandering. Om hierdie nieuwe verbond na te kom, is dit ook moontlik om een hartsverandering ook te kan hê. Dan gaan ons kyk na die inclusiviteit van hierdie verbond. Wie sluit hierdie nieuwe verbond allemaal in? En dan gaan ons ook kyk na die opskrif wat sê, een beter verbond. Is hierdie verbond beter? Is hy dieselfde as die ou verbond? Weer eens in die atelier vanavond is Ronay Furstenburg, wat saam met ons is, en ook so Peer Neuf. Ons wil hulle baie welkom sê, en ons wil sê, geniet hierdie gesprek saam met ons vanavond. Ons gaan praat uit Gods woord uit. Baie welkom Peer, baie welkom Ronay, ons is blij, jy is weer vanavond saam met ons in die atelier, wat ons een bietjie saam kan gesels, en dit is lekker om weer eens te gesels oor die verbond. Nou, ons het nou oor baie verbonde gepraat die afgelope paar weke, en vanavond praat ons een bietjie oor die nieuwe verbond. Amen. So, nieuwe verbond en een ou verbond, so, nieuwe ene vervang ons gewoonlike ou verbond. Peer, sê vir my, is daar werklike ding soos een nieuwe verbond? Want ek weet, ons het in ons vorige studies het ons agtergekom, ons praat van God is gister en vandag en môre dieselfde. So hoekom sal die verbond dan nou verander? Nou, dit is een baie interessante vraag hier, en soveel mense verwys vandag, ons is nou onder die nieuwe verbond, is nie meer die ouwe nie. Maar oom is heeltemal korrek, want die Here is gister, vandag, morgen, altyd dieselfde. So, ons moet dan net achter daai kapiekie van die Bybel inkom, en net om daarmee in te kom, dan kan ons sê dat hy het nie die ouwe verbond weggevat nie. Ons kry dit in Matteus 5, dan sê dat hy het nie gekom om die verbond weg te vat nie, maar hy het gekom om dit te vervul, die wet te vervul. Nou, so die nieuwe verbond is nie daar om goeders weg te vat nie, het is ook nie daar omdat hy outmodies of iets soos dit was nie, dat hy nou nie meer daar in plek gevat van het nie. Van toepassing is nie. Van toepassing is nie, ja. Hy het nou dit net op 'n ander manier gestel om die hoop te gee wat nou gaan kom. Want dit is nie nou meer van die verbond dat hulle gaan uit Egypte uitkom nie. Dit is eigenlijk nou 'n bietjie groter vir die hoop wat voorlê. Maar kom ons gaan na Jeremia 31 vers 31 tot 34. En het lees soos volg. En het sê, kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda een nieuwe verbond sal sluit. Nie soos die verbond wat ek met julle vaders gesluit het op die dag toe ek julle hand gegryp het om julle uit Egypte land uit te lei nie. My verbond wat julle verbreek het, alhoewel ek gebieder oor julle was, spreek die Here. Maar dit is 'n verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal spreek, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en geskrewe dit op hulle harte en ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my volk wees en hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer nie en sê ken die Here, want hulle sal my almal ken, groot en klein, onder hulle, spreek die Here, want ek sal hulle ongeregtigheid vergewe, en aan hulle sondes nie meer dink nie. As ek nou hierdie gedeelte lees en ontmoet, moet saamvat, dan sê dit nie, hy praat van 'n nuwe verbond, maar dit, hy praat van meer 'n verhouding, as ek het so kan sê. Is een herstel van is een herstel. Die verbond was gebreek, die Israel en Juda het nie meer die verbond gehou, so wat hy moet gehou wees nie. So hy gee nou hier die
en ek gaan dit in alles sê, nieuwe verbond, om, maar dit is meer die verhouding wat hulle het, dit is nou in hulle hart gegraveer, op hulle verstande, hulle lewe nou daar saam, en dit is interessant in vers 34, waar hy nou sê, ken julle die Here, want almal sal my ken, dit is 'n persoonlike verhouding, almal sal hom ken, dit sal nie net een of twee persone wees nie. Nou, as ons nou vinnig kyk na hierdie verse, Peer, want ons het in ons vorige program het ons gekyk, in ons vorige programma is dit God wat altyd die verbond geïnisieer het. Correct. En het was nie die mens nie. Ja. Nou, as ek na hierdie gedeeltes kyk, dan lyk dit vir my nog steeds, dit is nog steeds die Here wat kom, deur sy profeet Jeremia wat sê, ek geef julle 'n nuwe verbond, met ander woorde, hy kom weer en hy is weer die initieerder. Met ander woorde, hy is weer dieselfde persoon wat kom en sê, ek wil hierdie verbond met julle sluit. Maar ek wil dit nou nie meer vir julle as ek dit nou in my taal kan sê, ja, vir jou op kliptafels gee nie. Correct. Dit is my amper net 'n vernuwing van die gebod. Correct. Nie 'n nuwe gebod nie, dit is 'n vernuwing van die gebod. Want dit is nou baie mooi, ek het nou die tekstvers wat jy nou gelees het, basis Israel het geval. Ja, Israel het gebreek. Israel het geval, hulle gedeelte van die verbond nie meer nagekom nie. En is asof die, weet jy of ek het nou reg verstaan nie, dalk moet julle my reg help, maar is asof die Here gekom het en gesê het, kom ons probeer weer. Ja. En hierdie keer gaan ek julle help om dit te onderhou. Ja. Ek sal my wet, sodra jy my aanvaar, sal ek dan kom en ek sal my wette in julle harte inskryf. Nou, as ek nou vinnig daarna kan kyk, wat is nou die verskil op Sinaï in die ou verbond? Het hy die wet op kliptafels geskryf. Correct. En nou kom hy en hy sê nie, ek gaan my wet, nou, na watter wet verwys hy nou, wat hy nou op hulle harte gaan skryf? Is nog steeds die wet, is die verbond, ja. So met ander woorde, is nog steeds die selfde 10 geboye wat ons van weet. En ek dink die verskil wat ons moet agterkom, en wat ons vir ons kykers moet sê is, waar het op neerkom is, die 10 geboye op kliptafels, was daar een kant. Ja. Maar nou wil hy dit hee, en dit moet in jou hart geskryf word. Met ander woorde, as ons sê hart geskryf het, dan beteken dit ook, dit moet op jou voorkop wees, met ander woorde, jou denke waarmee jy glo, sodat dit uitgeleef kan word, sodat dit deel van jou lewe kan word. En dis precies wat ons sê, dit moet deel van ons lewe wees, dit moet 'n lewenswyse wees, dit moet in my wees. Dit wat my hart na smag, moet volgens dit wees. En ek word dit net pertinent verwys na Matteus 5 vers 17, waar hy het spesifiek sê, en dis toe hy gekom het, hy sê, moenie dink dat ek gekom het om die wet van die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. So weer eens, Jeremia verwys hier, ek sal vir julle die nuwe verbond gee. En ons weet nou wat die nuwe verbond is. Maar, weer eens, hy het nie gekom om die wette ontbind nie. Dit moet dieselfde verbond wees, dalk nou net in 'n ander manier gesê. Nou nie op kliptafels nie, maar binne in my. Met ander woorde, as ek kan saamvat, as julle met my wil saamstem, of nie, die nuwe verbond was nie nou net aangegaan net met Israel nie. Correct. Dit word nou nie net met 'n identiteit wat as 'n groep mense is nie, maar dit is nou geïndividualiseer, ja. Ja, ja. Met ander woorde, dis die nuwe verbond. Ek gaan nou aan met die wat my wil volg, dis ja, nie net meer 'n uitverkore sekere nasie nie. Correct. Dit is dan nou die nuwe verbond. Mm. Verstaan ek julle reg? Ja. Right. So as ons nou daarna kyk, as hulle sê, daar word nie meer langer vir ons verwag om die 10 geboye te hou, maar as het gesien dat die verbond nog steeds dieselfde verbond is, hoe maak dit sin? Baie mense sê, maar ons hoef nie meer die 10 geboye te hou nie, want die wet is in die kruis genaal. Ons is nou onder genade. Okay, maar hoe werk dit? Ek dink daai is al holre gery in al ons programme. As ons in hierdie tyd nou nog nie verstaan dat die wet en die verbond nie van mekaar geskei kan word nie, dan weet ek nie hoeveel keer moet ons dit nou nog oor en oor herhaal en bewys nie. Die twee kan nie van mekaar geskei word nie, en al twee van hulle is gebaseer op liefde. Ja, en ek gaan dit net weer eens sê, soos wat oom het nog soveel keer al gesê het van tevore, wat is die punt van genade as daar nie is iets waarvan jy genade moet kry nie? So, jy, en die Bybel sê ons allemaal het gesondig en ons val kort van die glorie van God, maar die enigste manier hoe ons genade kan hê en dit kan ervaar, is as ons
iets moes verbreek het. En dit is die wet wat die Here vir ons gegee het. Jy kan nie genade ontvang as jy nie iets verkeerd gedoen het. Korrek. Dis soos wat ek altyd sê, dit is 'n verkeersbeampte wat jou aftrek, ja. Jy het binne die spoed gery en sê vir jou, meneer, jy kan baie gelukkig wees. Ek gaan jou nie 'n kaartjie vandag gee nie, ek sê jou genadig wees. Almal vir ons gaan dink die ou het iets in. Ja, ja, ja. So genade en wet werk saam. Ja. En die verbond is nog steeds geldig tussen ons harte. Maar hierdie verbond waarna ons moet kyk, is nou een verbond wat meer persoonlik is. Met ander woorde, daar moet een hartsverandering plaasvind. Ja. Daar moet een verandering plaasvind binnen in my hart, dat ons kan weet. En die ervaring van die profeet Hosea, met sy vrou. Nou, dis een gedeelte wat ons dalk nie allemaal van hou om na te verwys nie. Hosea en sy vrou is een pynlike illustratie van een gebreekte verbond. Hy het een verbond met haar aangegaan, hy het trou gesweer aan haar en sy keer op keer weggeloop. Wat een klem kan ons sien in die nieuwe verbond, wat God beloof het om met sy ontrouwe kinders te sluit? Ja, ek denk dit bring maar vir ons terug op die punt waar ons onself het eers weer moet herinner daaraan, as jy nie begin gesê het, die verbond is deur God geïnitieer. Dis asof die Here net nooit ophou soek na sy kinders nie. Hoeveel keer het Israel nie geval nie? En Hosea se hele verhaal is vir ons 'n prachtige toonbeeld van hoe die Here hulle elke keer gaan terughaal het. En ek dink ons kan dalk net vinnig daai gedeelte saam lees, is net so 3 versies, Hosea 2, Kom ons begin by vers 16, kom ons lees 16, 18 en 20. Dan verwyder ek die name van die Baals uit haar mond, sodat hulle naam nie meer genoem sal word nie. En dan vers 18. En ek sal my met jou verloof tot in ewigheid, en my met jou verloof in geregtigheid, en in reg en in goedertierenheid en in ontferming, en ek sal my met jou verloof in trou, dan sal jy die Here dien. Hoe verloof ek my, die Here hom aan sy volk? Hoe verloof 'n jong man hom aan 'n vrou? Hy doen dit deur sy ewige liefde en omgeef aan haar te beloof. Is dit nie tog, dit is tog ware verloof? Jy sweer trou aan een persoon. Ja. Dis reg, en dit is 'n soeke na mekaar. En dit is wat vir my so mooi is, hierdie belofte om te besef, maar wanneer ek my lewe vir die Here gee, daardie hartsverandering wat moet plaasvind, dis 'n hele denkrigting in jou wat moet verander. Correct. En daar is geen manier dat ons gedagtes hemelwaarts gerig sal word. En ons karakters ingerig sal word om 'n skynende lig van God te wees, as die Here self dit nie doen nie. Ek kan dit nie doen. Dat is nie manier nie. Ek kan die oorgawe maak, maar die Here kom en hy herstel 'n gebroke mens. En dit is wat so mooi is dat hy dan sê, maar ek sal my wette in julle hart inskryf. Ek dink ons kan dit lees. Ons dink natuurlik dis 'n Nuwe Testament boodskap daai, maar ons kan dit saam lees in Esegiël 11. Dit is nogal 'n snaakse boek om so iets in te kry nie, as mens dink die Esegiël het so baie beelde van allerhande aard in, en soms het slaan die ouwe en soms net die boek oor. Maar lees het hierdie prachtige paar verse saam met my, Esegiël 11 vers 29. En ek sal julle een hart gee, en een nieuwe gees in julle binneste gee, en ek sal die hart van klip uit julle vlees verwyder, en julle een hart van vlees gee, sodat julle in my insettinge kan wandel, en my verordeninge kan hou, en dit kan doen. En hulle sal vir my 'n volk wees, en ek sal vir hulle 'n God wees. Luister mooi na daai woordjie, sodat ek sal jou hart van klip wegneem, en ek sal jou hart van vlees gee, sodat jy my insettinge en my verordeninge kan hou. So hier is 'n interessante ding wat plaasvind. Die Here moet daardie hardheid in ons, moet hy verwyder. Daardie ongenaakbaarheid wat ons in onsself ontwikkel, daardie sonde wat in ons gaan lê, want voor hy dit nie verwyder het nie, gaan ons geen behoefte daaraan hê om sy insettinge en sy verordeninge te onthou nie. Want onthou, as die wette van God gebaseer is op die liefde van die Here, ek is die lus om enigstens liefdevol te probeer eers doen as ek 'n hart van klip het nie. Met ander woorde, hierdie hartsverandering wat ons nog gaan
ons moet nie die wet en die verbond net wil nakom, net om die reels so sê nie. Dis reg. Nie, ja, ja. Ja. Is ek reg as ek so dan is die hart nog nie verander. Ja. Dan moet die hart verandering wees. Met ander woorde, ek moet een vlees, hart van vlees begin kry. Met ander woorde, ek moet een sachtheid ontwikkel. As mense al kyk, die vleeslike teen die harde hart, nie die hart van klip, hart van vlees. So ek moet iets ontwikkel vir iemand anders. So met ander woorde, dit moet een verhouding correct begin word. En nie net een stel reels waarna ek kyk nie. Is reg, ja. Ek stem 100% daarmee saam. En jy weet, hoe doen een mens dit? Hoe gaan die sachtheid weg? Waar kom die sachtheid op een dag? En by een van die dag het die Heere vir ons Matteus 7 vers 7 wat gegeef, wat sê, bid en vir julle sal gegeef word, soek en vir julle sal vind, en klop en vir julle sal opgemaak word. So wie gee vir ons dit? Is nie iets wat ek self moet gaan soek en my dood sukkel om die Heere te beindruk met een of ander interessante ritueel of een snaakse daad of een levensstijl verandering, ik weet nie hoe moet ek het nou nog stel, maar haare moet nou anders gesny word of iets, want dit gaan daar oor dat ek naar die Heere toe gaan en sê, Heere, ek het u hulp nodig, ek weet nie ja hoe nie, en as u nie hierdie dinge uit my lewe uitverwijder nie, sal my ek een fysiek interessante levensstijl hee, of ek sal een fysiek interessante haarstijl hee, en ek sal een interessante look hee, maar op die einde van die dag het ek nog steeds een hart van klip. As jy nie die hart van klip wegvat nie, beteken dit wat ek wat mense uiterlik van my sien, eintlik absoluut niks. Ek ken baie mooi mense met vreselike lelike harte. Daar is niks so, met al die reels nakom, en ek beveel sê, daar is absoluut niks so verskrikkelijk, soos een prachtige mens, uiterlik, met een hart van klip nie. Ja. Met ander woorde, die nieuwe verbond, kan net ooreengekom word as daar 'n nuwe hart is. Hart is. So die nuwe verbond werk saam met 'n nuwe hart. Ja. Dan sal ons dit kan verstaan. Ja. Dood reg. Dit klink vir my baie goed. Psalm 50 vers 10 tot 12. Dit sê ook vir ons daar, dit gee vir ons 'n baie mooi beeld. Peer, wil jy nie sommer vir ons daar lees van die skerm af? Ja. Laat my vreugde en blydskap hoor. Laat die gebeente juig wat u verbrysel het. Verberg u aangesig vir my sondes en delg uit al my ongeregthede. Skep vir my 'n rein hart, o God, en gee op nuut in die binneste van my 'n vaste gees. Ek wil juist eens by die vers kyk, vooral vers 11 en vers 12. Ja. Dit sê vir ons daar, verberg u aangesig vir my sondes. Amen. Met ander woorde, ons vra om vergifnis, ja, vir die sondes. Vir die sondes. Met ander woorde, ek het nou nie meer 'n hart wat sê, man, ek sondig nie. Ja, ja. Ek het nou 'n hart van, ek sien my sondes raak en ek wil van nie meer verskonings vir my sondes nie. Dit is waarop en ek vra, delg al my ongeregtighede uit. Ja. Dan gaan hy dan sê, nadat ek dit gedoen het, skep vir my 'n rein hart. Rein hart. Met ander woorde, daar die herskepingsproses van my hart kan eers begin wanneer my sondes verwyder is. Ja. En bely is. Ons stap net maar so. En dan wat sê die tweede gedeelte van daai vers? Gee op net in my binneste vir my 'n vaste gees. Vaste gees. Wie moet vir ons die vaste gees gee? Die Here. God moet vir ons dit gee. Met ander woorde, as ons in die nuwe verbond saam met die Here is, dan begin dit nie meer 'n verpligting vir ons raak nie. Ja. Maar dit raak in ons binneste 'n liefdesverhouding. 'n Liefdesverhouding. Ja. Met die Here. So, dis baie mooi. So nou kom ons kyk, nou kyk ons 'n bietjie en ek dink ons het baie daar al na die gedeeltes gekyk oor die inklusiwiteit van die nuwe verbond. Met ander woorde, ons het gekyk na die ou verbond, ons het gekyk na die verbonde, die sekere verbonde wat daar was en ons het gesien dat dit sluit nie nou net meer die kinders van Israel, as ek het so kan stel, die Jode in nie, maar het sluit nou allemaal in wat God volg en wat vir die ou verbond geldig is, is vir die nuwe verbond geldig, want ons het gesien, dit is eintlik nog steeds dieselfde verbond. So ek wil vinnig hê dat ons na die verse kyk, Jesaja 55 vers 6, dit sê daar, soek die Here terwyl hy nog te vinde is, roep hom aan terwyl hy naby is. En laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes en laat hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees en tot onse God, want hy vergeef menigvuldiglik. En ek wil die woordjie laat die goddelose
Ja. Dit sê nie, laat die Israeliete nie. Ja, ja, ja. Dit sê, laat die godelose sy wegverlaat. Ja. Dit wys vir ons die inklusiviteit, selfs by hierdie verse. En dan kan ons gaan na die volgende verse toe. In Galasiërs 3 vers 7, ons het hoeveel keer al aangehaal gedurende hierdie reeks, en het sê vir ons, julle verstaan dan, dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. Amal. Met ander woorde, allemaal is weer kinders van Abraham. Ons breng het nou net weer in, ons het het al hoeveel mal bespreek, maar dit is nou onder die nieuwe verbond, nie? Maar daar is een baie mooi vers om te bewys dat dit is in elk geval het een verbond. Ja. Want as die ou verbond verval het, sal die Here nie gesê het, in Galasiërs sou Paulus hier daarop verwys het, ja. Om te sê, ons is dan nog kinders van Abraham. Mm. Nie, want as die verbond wat met Abraham gemaak is, dan nou verby is, net het verval, en ons het nie meer nodig om het te hou nie, hoekom is ons dan kinders van Abraham, want Abraham was nou niks meer in die prentjie te doen nie. Ja, as het dan nou nuwe verbond is, wat het Abraham was dan onder die ou verbond? Dis ja. Reg, dis reg, dit, so dit is een vernieuwe gebond, ja. Verbond, nie een nieuwe verbond nie, een vernieuwe verbond. Een vernieuwe verbond. Dat is die vers 8 sê, en die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig. Daar praat hy van die heidene, allemaal wat nie deel heidene word gesien as, allemaal wat nie deel is van ou Israel, nie. Het vooraf van Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal al die volke geseen word. So. Dankie toch dat het my ingesluit. Ja. Ja, ons is deel van die heidene gewees, ja. Wat uit die heidense nasies uitgekom het, en dan die laaste versie sê daar, so dat die wat uit die geloof is, geseen word saam met die gelovige Abraham. Ja. Met alle woorde, so die wat uit die heidendom uitkom, die wat nou geestelike Israel is, word geseen saam met die kinders van Israel, ja. Wat aan God getrou geblei het. So dit wys vir ons dat ons allemaal daar saam is. En dan kan ons kyk net Efesiërs 2 vers 11 tot 13, net om het nog een bietjie meer te bevestig, sê, daarom onthou dat julle wat vroeër heidene in die vlees was. Mm. Met ander woorde, ons was, hy het nou gepraat van die heidene, nou sê julle was vroeër heidene. Was en onbesnedenis genoem word deur die sogenaamde besnedenis wat in die vlees met hande verrig word, dat jylle in die tyd sonder Christus was, vervreemd van die burgerskap van Israel en vreemdelinge ten aansien van die verbonde, van die belofte, sonder hoop en sonder God in die wereld. Dit is my baie mooi tekst, waar is so om te sê, onthou waar jy vandaan kom. Ja, ja. Ja. Onthou hoe die mense gevoel wat nou nog daar is. Dink aan dis, en somtijds het mense half nie een idee hoe moet hulle uitreik werk doen nie. Hulle het nie een idee hoe moet hulle evangelisatie werk gaan doen nie. En op die einde van die dag is het een kwestie van, onthou waar jy vandaan kom, onthou jy het jy gevoel, wat was jou behoeftes daar, wat was jou uitdagings in daardie tyd. Dink daaraan waar jy vandaan gekom het in die Here sal vir jou, die leiding gee oor hom weer, gaan wees jy nou die visserman om diegene te red, ja, wat nou gered moet word. Die laaste gedeelte sê, maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeger ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. Met ander woorde, die nuwe verbond is net so inklusief, want het is die ou verbond net op 'n nuwe plek geskryf. Amen. In die harte, nie meer op die kliptafels. Dit is nog steeds op die kliptafels, maar het moet nou in jou hart ook wees. Nou, as ons nou daartoe gaan, dan kan ons kyk, en die volgende gedeelte waar ons kyk, is een beter verbond. Dit sê nie een ander verbond, nie, dit sê net een beter verbond. Want die beter verbond, nou, waarom is die nieuwe verbond beter as die ou verbond? Want dit is nog steeds dieselfde ding, Peer. So, die nieuwe een is nou beter as die ou een. Alles die basisse elemente nog steeds dieselfde, is die nieuwe een beter as die ou een. Hoekom is dit beter? Ja, dit is nogal een interessante konsep. Moeilike vraag. Ja, uitdagende konsep. Maar as ons blaai na die boek van Hebreërs toe, ons gaan in die Nuwe Testament toe, Hebreërs 8 vers 6, het sê, maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is, van 'n beter verbond, wat op 'n beter belofte, werklik gegrond is. Ok, nou, hier kom die woordjie beter weer in, dit is nou 'n beter verbond, maar hoekom is dit nou beter?
Want dat iets tussen gebeurt toe van Jeremia tot het ons nou hier so in Hebreërs wat Paulus weer geskryf het. As ons weer blaai so vinnig net na Hebreërs 9 vers 11. Julle kan homself lees op by julle self, maar Hebreërs 9 vers 11 tot 15. Maar ek wil net vers 11 sê, maar Christus wat opgetree het as 'n hoëpriester van die toekomstige weldade, het deur die groter en volmaakter tabernakel, wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê, wat nie aan hierdie skepping behoort nie. Nou, die Here Jesus, het nou ingetree. Hy is ons hoëpriester. Ons het nou, en dit is eintlik wat so mooi, ons het nou toegang tot God deur Christus. Ons hoef nie meer deur mense te gaan nie. Ons hoef nie meer, as jy met die Here tot doen kry, en na die tabernakel hoef te gaan nie. Want hoekom? Die priester moet vir jou moet intree nie. En die priester moet nou vir ons verduidelik nie. En ons weet daar is ander kerke wat seker nog so glo. Maar wat die Bybel vir ons sê, Jesus is nou ons hoëpriester. Ons het nou 'n manier om met die Here te kan gesels in gebed. Ons kan nou ons sondes, ons swakhede vra vir sterkte, soos wat daai verandering van hart het ons nou toegang toe na Christus. God is nou met ons. Jesus het gekom. En ek dink dit is waar hierdie groot genadegawe inkom en hoekom die verbond ook beter is, want die elemente, soos wat ons gesê het, is dieselfde. Maar nou is dit meer toeganklik, meer in inklusief. Hoe Afrikaanse woord is meer inklusief en meer mense toegang gehad daar. Dis nie net 'n sekere groep mense nie. Dis nie net ek kom uit die stam van Abraham uit nie. Ek dink dis wat hierdie verbond beter maak, want dit is nie net 'n belofte vir die Israeliete wat uit Egipte is nie. Dit is 'n belofte vir elkeen van ons vandag. En as ek nou net daarby kan bylas, in die ou verbond was dit bokke en beeste en skape wat geoffer moet word. En nou, in die nuwe verbond, wat Christus kom vervul het, was dit die ware lam, amen, wat geslag is. En daarom is die een was 'n voorbeeld wat na die ander een gewys het. Amen. En nou die nuwe verbond val dit saam met Christus. Ja. Die werklike het nou gekom en dit het plaasgevind. En dit is waar ons by hierdie gedeelte in Hebreërs inkom wat sê ons het nou 'n hoëpriester wat vir ons intree. Met ander woorde, weer eens, as ons die heiligdomstelsel verstaan, dan verstaan ons wat Christus gedoen het en hoe hy vir ons ingetree. Dit is natuurlijk een prachtige studie daar. Ja, en Hebreërs 9 vers 15 sê, daarom is hy een middelaar van een nieuwe testament. Die nieuwe verbond. Ja, want onthou, ons moet ook kyk, en miskien moet ons het sê, ons het vooraf, voor ons met die program begin het ons een beetje gesit en gesels, en ons het gekyk na verskillende vertalings. Ja. En in die een vertaling praat van in die nieuwe testament, en in die alle vertalings praat van die nuwe verbond. En selfs in die Engels praat het ook van a new covenant. Ja, so dit praat net van the New Testament nie. Ons moet kyk daarna. Die 2020 direkte vertaling, wat nou 'n direkte vertaling is, gebruik die woord verbond in plaas van die ou vertaling wat sê Testament. Ja. So dit is 'n verbond. Want baie keer is, excuse, en ek wil dit net duidelik maak, baie keer as ons dink aan ons praat van testament, dan dink ons dadelik van Ou Testament en Nuwe Testament. Die laaste gedeelte van die Bybel, ja. En dit is nie eintlik waarna hy verwys nie. Hy verwys daarna nuwe verbond. So, hoe is die beloftes van die nuwe verbond dan nou beter as die beloftes van die ou verbond? Ek het nou my Bybel so opgedeel, dit is die Ou Testament en die Nuwe Testament. Jy wat nou die ou verbond en die nuwe verbond. Gelukkig is die nuwe verbond 'n bietjie korter. Nou maar besef ons dat alles wat in die Ou Testament staan, het verwys na Christus. Amen. Dit maak nie saak watter storie jy lees, watter verhaal jy lees, watter profesie jy na kyk, waarin jy in die Ou Testament gaan blaai nie. Alles hierin het verwys na Christus. Amen. Toe ons hier uitkom, by hierdie gedeelte, toe het Christus gekom, en Christus het vir ons gesterf. En in Lukas 22 vers 20 sê hy, en dit is een waarna jy nou verwys het, sê hy, ek het, dis waar hy die nagmaal ingestel het, het hy gesê, ons is nou
met hierdie beker, gee ek nou vir julle hierdie nuwe verbond. Die ou vertaling sê die nuwe testament, die 2020 sê, ek gee vir julle hierdie nuwe verbond. Met ander woorde, hierdie is die ou verbond, is alles wat gewys het na Christus. Hier is die nuwe verbond, Christus het gekom, hy het sy liggaam vir ons gegee, hy het gesterf vir ons sondes. So die nuwe verbond se beloftes is mooier. Omdat daar die sterwe van die Here aan die kruis afgehandel is. En nou wat oorbly, is die belofte dat hy weer sal kom op die wolke. So op die einde van die dag is my die mooier belofte in die nuwe verbond. Daardie verbond wat vir ons nou besef, waar ons nou besef, Christus het gekom, die prys is betaal. Want onthou die hele verbond gaan daaroor. Die verbond gaan daaroor die hele mensdom het geval. Die verbond is nie by Abraham ingestel nie. Die verbond is eintlik al ingestel by die val van Adam en Eva. So die hele verbond gaan daaroor ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Daardie woorde van die Here. As jy dink aan die verbond, dink aan daardie woorde van Jesus Christus. Ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Die hele mensdom het geval, maar ek kom vir julle optel. Ek kom vir julle 'n verlosser gee, 'n heiland, 'n saligmaker, die herder, die een wat sy skape sal kom haal, die een wat hulle sal ruk uit die hand van die duiwel uit wat sy kinders probeer vernietig het. En hy sal vir hulle op sy skouers stel en hy sal vir hulle huis toe bring. Dit is die belofte van die hele verbond, oud en nuut, van begin tot einde. Nou ons het die gedeelte van die herder wat klaar gekom het, wat sy lewe afgelê het vir sy skape, het ons nou al klaar gehad. Met ander woorde, ons is nou in die proses waar ons wag dat die herder sy kinders op sy skouers stel en vir hulle vat na hulle ewige tuiste. Is dit nie 'n pragtig belofte nie? Maar nou kom dit ons net aan Jeremia 31 vers 33 lees. Dis maar eintlik net weer 'n herhaling van wat ons gesê het. Maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle hart. En ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Ek wil amper sê dit moet moeilik wees om verlore te gaan as die Here jou tot help met redding. Amen. Of verstaan ek hierdie teksvers verkeerd? As die Here sê wanneer jy my aanvaar, skryf ek my wette in julle harte. Ek sal jou help om 'n lewe te lei soos wat ek wil hê jy moet lei. Ek sal jou lei in volle waarheid. Daarom gee ek die Heilige Gees vir jou. So eintlik kies ons dan self om verlore te gaan op die einde van die dag. En wat het dan nou beter maak, die nuwe verbond as die ou verbond? Is die Here sê hy skryf dit op jou hart. Ja. En met ander woorde, hy sal saam met jou wees. So hy maak dit vir jou makliker om selfs sy wette te hou. Ja. Na te kom. Ja. Hy gee sy gees om jou te lei. Amen. Om alles saam beter te doen. Daarom is dit 'n beter verbond. Amen. Nie net 'n nuwe verbond nie, maar die Here het gesê, kom ek maak dit nou vir jou meer persoonlik. En makliker. En makliker. Want nou het die een wat dit vooruitgewys het reeds gekom. Amen. Jy moet hom net aanvaar. Amen. Dit is so maklik soos wat dit is om in die nuwe verbond te wees. Ons moet Christus aanvaar. So, ons het nou gesien dat wanneer ons kyk na die nuwe verbond, dan het ons gesien, dit is nie eintlik 'n nuwe verbond nie. Dit is maar net die ou verbond, wat op 'n nuwe manier gegee is. Ons het gesien dat dit nodig is om wanneer ons hierdie nuwe verbond aanvaar, dat dit nodig is om 'n hartsverandering te kan te hê. Ons kan nie die nuwe verbond wil hê en nog steeds ons ou harte van klip hê nie. Ons het weer eens bevestig dat dit almal insluit wat Christus aanvaar. Amen. En ons het gesien dit is beter omdat Christus dit persoonlik met elkeen van ons maak. Ons wil vir u vra om u hoofde saam met ons te buig. Vader in die hemel, ons sê vir u baie dankie dat ons weer eens in u teenwoordigheid kan wees. Baie dankie dat u die nuwe verbond met ons aangaan en dit op ons harte skryf. Vader, mag dit wees dat ons hierdie nuwe verbond deel van ons lewens sal maak om U te aanvaar, om 'n persoonlike verhouding met U te kan hê.
Ons sê vir die baie dankie in Jesus naam. Amen. Ons wil toch vir die vra om onthou om in te skryf, subscribe en die notificatie aan te sit sodat jy al ons programme ontvang. Onthou ook om die like knopie te druk en dan as het moontlik is, share, deel dit met van die vriende op jy Facebook sodat meer mense die inligting kan kry en meer mense geseën kan word. Mag jy insig uit Gods woord uit ontvang. Lekker aand.